trots geborg deur Evergreen Turf. Goeiedag en baie welkom by ons oggendoordenkings. Dankie dat jy tyd saam met ons spandeer, van waar ook al jy af inskakel, jy is so welkom. Ons is besig hier in die boek van Matteus, soos jy weet, en ek lees graag vandag vir Matteus 5 vers 31 en 32. En dit sê: Nog een van die bevele wat julle voorouers gereeld moes hoor, is die volgende: As jy van jou vrou wil skei, moet jy maar net sorg dat jy die wetlike prosedures nakom. Sorg dat jy 'n wettige skeibrief aan haar gee. Ek sê egter vandag vir julle, julle mag glad nie skei nie. Dit is teen God se wil. Jy mag net van jou vrou skei as sy by iemand anders geslaap het. As jy oor enige ander rede van haar skei, maak jy dat jou vrou overspel pleeg as sy later weer trou, omdat haar eerste huwelik nog steeds in God se oë voortgaan, is sy en haar man dan skuldig aan egbreek. Hier is 'n mond vol. Nou ons weet die Here wil nie hê ons moet skei nie. Maar kom agter dat ons lewe in 'n tyd waar ons, en ek doen dit 'n backdoor mentality het. En wat ek daardeur bedoel is, ons hou altyd 'n agterdeur oop, 'n ontsnaproete as jy wil. Dit voel vir my ons gaan partykeer in dinge in soos 'n spioen. Wanneer hy gaan sin, dan kyk hy eers waar soos die uitgangspunte, soos 'n James Bond fliek. Waar is die uitgangsplek? Waar as die moeilikheid nou tref hierso, waar is 'n oop deur wat ek gou deur 'n kombuis kan vlug terwyl hulle my jaag? En die probleem met hierdie is, as jy met hierdie gesindheid in enige iets ingaan, dan is die kans dat jy misluk gewoonlik baie goed. En sien, as jy in 'n nuwe besigheid instap met die idee dat, ag, as hierdie nie werk nie, dan kan ek tog iets anders probeer of iets anders begin, dan is die kans dat dit nie gaan maak nie baie goed. Want dan gee ons nie 100% nie, ons gee nie alles nie, ons is nie totaal en al met ons hele lewe, met ons menswees ingekoop in dit wat ons aanpak nie. En die huwelik is presies dieselfde. Baie mense dink dat om te skei is iets vinnig, dis 'n vorm wat ons invul, ons albei stem saam en dan gaan ons aan. En dit het die krag van die huwelik baie afgebreek. Dit wat God vir ons beplan, die seën wat hy oor die man en vrou wil gee, wanneer hulle getrou is. En dis net iets vir my en vir jou vandag. Wanneer ons in 'n verhouding ingaan, wat hopelik wil lei tot 'n huwelik, dan moet ons nie ingaan met 'n mentaliteit van daar's altyd 'n agterdeur, of daar's altyd 'n manier hoe ek kan uitkom, of daar's 'n ontsnaproete nie. Ons moet ingaan met die denke dat maak nie saak wat gebeur nie, ons is 100% ingekoop en ons sal hierdie laat werk. Moenie deel word van 'n generasie wat sommer net moet opgee nie. Wat sommer net so vinnig sê, ag nee, wat hierdie werk nie, ek probeer iets anders, ek het my agterdeur oopgelos, ek loop daar uit. Kom ek en jy wees hierdie kinders van Jesus, hierdie vriende van Christus wat anders leef. Wat sê, maak nie saak wat nie, ek en hierdie vrou of man van my, ons stap die pad saam. Maak nie saak wat nie, daar is nie 'n ander manier nie, ons moet hierdie laat werk. Mag het jou vandag bemoedig en mag ons die agterdeure in ons lewe vandag toemaak en voluit leef vir dit wat voor ons lê. Kom ons bid saam daarvoor. Vader, ons loof en prys die naam. Here, ons sê vir u dankie vir die voorreg wat ons het om tot u te kan bid. Here, dankie vir die huwelik. Dankie Here dat u dit ingestel het. Dankie dat u ons wil seën daardeur. Ag Here, ek bid vir elke huwelik vandag. Here, elke persoon wat saamkyk, wat getroud is of dalk gaan trou. Here, dat u in elke persoon se hart werk. Here, ek spreek u seën vandag uit oor huwelike, oor getroude pare. Here, dankie dat ek kan bid dat hulle in u hand is en dat niks hulle uitruk nie. Here, mag u ons gedagtes kom vernuwe. Dat ons geen gedagte sal hê rakende 'n agterdeur of ontsnaproete, Here, maar dat ons voluit sal leef met die wete dat hierdie lewensmaat vir my het die Here vir my gegee. Dankie Here dat ons huwelike in u seën en in u genade kan leef, Here, voluit vir u. Ons loof en ons prys u daarvoor in Jesus naam. Amen en amen. Dankie dat jy ingeskakel het. Jy moet 'n fantastiese dag verder hê. Ons sien jou môre weer. Totsiens. Baie dankie dat u vandag saam met ons ingeskakel het in hierdie oordenking tyd. Ons is so opgewonde oor wat die Here vandag vir ons wil sê en met ons wil deel. U maak dit natuurlik moontlik, elke persoon wat kyk en bydra, dat hierdie boodskap net verder en verder kan uitgaan. Dit het astronomies gegroei. Ons het oor die 80.000 mense wat kyk weekliks na hierdie uitsendings. So almal wat al reeds bydra, baie baie dankie. U maak dit moontlik en ons wil vra dat selfs al is dit moeilik in hierdie tyd, as u elke keer dat u 'n video kyk net 'n bydrae kan maak, gaan hierdie storie net eskaleer en die boodskap net meer en meer uitgaan. So baie dankie vir u bydrae, SnapScan en Zapper op die skerm en natuurlik ook ons bankbesonderhede.